Jy moet ook nou al moeg wees om te dink. Dis vandag dalk die tweede en jy kyk na jou bankrekening en jy besef, shit, is dit wat ek hoof is? Ek staan op, ek daag op, ek het skills, ek het education betaal. Ek gee soveel baie opoffering, sien jou kinders nie. Ek weet hoe dit voel. As jy die eerste keer op my page afgekom het, my naam is Charlene Strydom, 'n doodgewone mamma hier in Suid-Afrika wat 18 jaar in corporate was. Elke dag opgestaan, elke dag committed tot my werk omdat ek geweet het of geglo het dat dit al is wat ek kan doen om inkomste in my gesin in te bring. Maar ek het nooit gerealiseer dat ek die tyd wat ek saam met my kinders gaan nooit weer terug gaan hê nie. Hulle is reeds uit die huis uit. Ek is 45 jaar oud en ek het amper alles verloor laas jaar. Met 'n besluit dat ek net rustig wou wees en 'n gastehuis oopmaak, het ek in 'n stil season begin waar ek geen kliënte gehad het nie en ek het oneindig baie geld verloor. Ek was diep, diep in die skuld. En mense, ek het op 'n program afgekom 3 uur in die oggend en ek het hierdie meisie dopgehou, my mentor, vir maande. Ek was so in die moeilikheid dat sy my deur 'n proses gevat het dat ek in 3 weke in profit mode was. Net omdat ek nuwe skills geleer het. Ek is 'n financial advisor. Ek het geen vaardighede op digital bemarking nie, maar ek het wel bemarking gedoen. So ek het glo aan 'n program, soos ek geglo het aan my produkte wat ek verkoop het in Sanlam vir 18 jaar. Tog met my geld gedeel het waar ek nou nie my geld deel nie. Ek het 100% master resale rights en enige iemand kan hierdie skills aanleer. So as jy in corporate sit en jy's 'n ma en 'n pa en dink, wow, Charlene, hierdie slat my, want ek is besig om baie tyd saam met my familie te verloor. Tye, oomblikke wat jy nooit gaan terugkry nie. Dan wil ek vir jou nou 'n boodskap gee, nie omdat jy my moet jammer kry nie, omdat ek uit my hart wat vandag met jou praat, want dit is die grootste rede hoekom ek nuwe skills begin aanleer het, want ek wou nie terug gaan corporate toe nie. Ek wou nie daai kliënte jaag nie. Ek het geweet daar moet 'n beter manier wees, daar's 'n slimmer manier. Die wêreld het verander. Almal kan inkomste bou van hulle fone af en ek het kom leer hoe in hierdie program. So as jy graag wil weet wat ek doen, skryf vir my inligting hieronder en ek kry 'n gratis guide vir jou uit, dieselfde een wat my lewe 'n jaar terug verander het, sodat ek vandag kan travel, kan werk van waar af ek wil. Ek het geleer om my eie e-books te skryf, so ek kan aangaan en aangaan oor hierdie program wat duisende mense se lewens al reeds verander het. Ek is net 'n normal mamma hier in Suid-Afrika wat bereid was om te leer konstant te wees, want ek was gewoond daaraan vir iemand anders. Nou doen ek dit vir myself en ek experience hierdie dae. Ek kan werk vir enige plek af en ek travel nou, julle, dit is insane hoe mooi Suid-Afrika is. So jammer vir hierdie lang boodskap, maar as jy hom klaar geluister het en jy voel, wow, ek kan net nuwe skills leer en vir myself opstaan, as ek hier om jou te guide en jou te help deur alles wat ek nou al geleer het hierdie jaar. Hierdie is die nuwe normaal van inkomste bou, julle. Ons kan vryheid hê, saam met die mense werk wat ons lief is vir en nie hierdie moments mors. Ons lewe elke dag en ons gaan verseker eendag. Ons weet nooit wanneer is daai dag nie, maar dis 'n feit. So vat hierdie kans en kom leer en begin jou lewe ook verander na vryheid toe. Lekker Sondag.